Shalom Koet, ek het 2 goed op je hart wat ik graag met jou wil deel, wat uit die suiwer woord van God komt. Dit wordt sterk op mijn hart geleid deur die Heilige Gees. Ek verwijs naar die video van Dink Mooi voor die Sondag, wat jy vandaag 1 februari op die Stand Up For Jesus WhatsApp groepie geplaas het. Die video kom uit Mel Gibson's fliek, The Passion. Dit is die wreedste 1 fliek wat nog gemaakt is van Jesus' leven. Maar toch is dit nog niet na bij die ware een wat 2021 jaar geleden gebeur het nie. Maar als hierdie video nie mense laat draai van hulle sonde nie, dan weet ek nie wat sal nie. Dit het myself geretel om te besef dat hy is die enigste genade wat ons het teen Godse toren. Ek observeer gister 2 van my nabij familielede as deel van my navorsing waarmee besig is. Hulle was gister, Sondag, nie minder as 4 keer winkels toe nie. Nie net te gaan kyk nie, om te gaan koop. Gerre maak 'n groot koek van 800 rand wat vandag Maandag afgeleverd moet word. Sy werk die hele Sondag aan die koek. Gister, op Sondag, het die kliënt ook blykbaar inbetaal. Hulle gaan net aan asof het normaal is en as niks fout daarmee nie. Ek het niks vir hulle gesê nie. Ek het net met die Here daaroor gepraat. Want is nie net hulle nie, dit is allemaal hier om ons. Ek gebruik hulle net so voorbeeld. Ek het nou die dag gaan kyk hoe lyk Woodland Shopping Center hier in Pretoria Oos op 'n Sondag. Ek het net daar deurgestap om te observeer. Dis 'n narheid. En ek het baie gauw weer uitgekom. Dit is skokkend. In die verlede, voor COVID gekom het, was die winkels op 'n Sondag oorspoel van mense. Vooral as die kerkdienste uitgekom het, hier so by 10 uur, 11 uur se kant, dan wemel dit, die restaurant is het vol, dis 'n narheid, as het kom by koop. Vooral op maandeinde, jy kan nie daar beweeg nie. Nou verstaan ek baie goed hoekom die restaurante en die wynboere met die drankwet op hulle knie is. Want hulle is oop op Sondag. I'm not surprised. Gerda het gister vir my die winkels gesê, die winkels is chock and block voor nadat sy die derde maal om 2 uur daar by die winkels was. Mense besef nie, hulle doen sonde wat hulle lewe kan kos vir die hel nie. En dat hierdie een van die 35 sondes is nie. Dit sidder my. Niemand sien niks verkeerd om geld uit te gee op 'n Sondag nie, op Godse Sabbat nie. Sy Sabbat is vir hom baie belangrik. Hy het selfs Jeremia in die Ou Testament opdrag gegee om op 'n Sabbat by die poorte te gaan staan en die mense erg te vermaan wat in en uit beweeg wat goedere koop en verkoop op 'n Sondag, op 'n Sabbatdag, op hulle Sabbatdag. Ek is nie seker, het staan in Jeremia, ek is nie precies seker waar het staan nie. Maar ek het dit al gesien. Dis 'n gruwel in die Here se oë. Sabbat lê baie naby aan my hart. Ek bid elke Sondag vir die mense wat sy gebooie die Ou Testament oortree. Soos die woord sê, dit is daar sodat ons weet wat sonde is. En vir al die Sabbat. Die Ou Testament is lewensnoodsaaklik vir ons om te verstaan alvorens jy werklik die Nuwe Testament kan verstaan, en vooral wat Jesus Christus werklik vir ons as sondaars kom doen het, wat op pad hel toe is. Die Sabbat is die enigste sonde of wet wat God ingestel het, voor die sondeval. In Genesis 2 vers 3 en 4, hy het dan ingestel, selfs toe Adam en Eva was toe net geskape, hy het nog nie gesondig nie, hy het geen sonde gehad, daar was nie sonde nie. Selfs vir die sondelose mense was het vir God baie belangrik. Adam en Eva moes ook op die 7de, elke 7de dag rus van hulle werk in die tuin, in hulle son, in 'n sondelose tyd. Selfs voor die sondeval, het God het goed gedink dat die Sabbat geheilig moet word. Dis die enigste wet of sonde, of wat ook al, wat ingestel is. Vir God is die heiliging van die Sabbat baie, baie crucial. Die Here druk die Sabbat sonde baie hard op my hart. Ek voel soms die pyn van die Vader op sonde, van mense wat klaim hulle is Christene, maar hulle gee geld op sy heilige dag, asof geld in die mode uitgaan. Ek weet nie hoekom almal skielik sonde wil shop nie, maar daar is 6 ander dae om dit te doen.
en ook om te gaan uitje. Die restaurant is die ander dag ook oop. Los Godse heilige dag vir hom, en vir hom alleen. Jy het geen reg om daaraan te vat nie. Wie denk jy is jy in elk geval? Vandat ek die bevryding is, maak ek baie seker, ek sit hier my voete by die deur uit nie, en ek hou my Messiaanse Shabbat op sonoggend, om God te verheerlik en tyd te spandeer, om sy naam te verheerlik op die dag. Die goed wat ek die ander 6 dae gedoen het, doen ek nie op die sondag nie. Ek betaal nie eers rekeninge op EFT, op die internet op die sondag nie. Daar 6 dae om dit te doen. Want dit is een van die 35 sondes wat vir die doodstraf bedoel was in die Oud Testament. Maar vandag sit Satan ketangs om jou voete en net Jesus Christus kan jou daarvan vry maak, deur middel van bevryding, niks anders nie. Soos jy dit bevryding gehad en jy gaan een dag winkel toe op daai dag, sê weer ketangs om jou voete. Wat? Dan moet jy maar weer gaan vir bevryding. Maar onthou net, jy speel nie met Godse genade nie. Want sulke mense wat dit aanhou doen, jy dobbel met jou plek in die ewigheid en moenie sê jy is nie gewaarsku nie. Die tweede ding wat ek net wil, wat op my hart gedruk is gisterand, kyk ek 'n 12 minute video van Derek Prins oor true repentance op YouTube. Hy sê repentance is nie sondebelydenis van die, ek is jammer ek het gesondig nie. Dit is wegdraai, ophou om dit te doen. Dis wat repentance is. Dis nie van emosie afhankelijk nie. Hy sê, die Griekse woord in die Nieuwe Testament vir repentance beteken to change your mind, to make a decision. Dis nie emosies nie. Die Hebreeuwse woord in die Oud Testament vir repentance beteken to turn away, to turn around completely, om jou rug daarop te draai. As jy die twee Bybelse tale combineer met die betekenis van daardie woord repentance, dan sê hy, is to change your mind, to make a decision, and to turn away completely and utterly from sin. Dis die ware betekenis van repentance. Hy sê ook, dat jy kan God se genade van sonde oorspeel, dat daar nie meer genade is, nie soos daar wat hy van praat in Hebreërs 10, dat Jesus Christus nie vir 'n tweede keer kan kom sterf nie. En as jy Jesus se kruisdood verwerp jy God die Vader, en jy is gedoem vir die ewige poel van vuur. Terwyl jy nog asem in jou longe het, het jy nog kans om dit reg te stel, en weg te draai van sonde, weg te draai van die Sabbatsonde, is een van die 35. Daar is nog 34 ander wat so krusial is. Dan verduidelik hy ook die verlore seun se storie met 'n fliek. Vir my was dit nog die beste verduideliking en vergelyking van God die Vader oor die verlore seun. Dis incredible, hy sê ook dat God jou aanspreek om te repent, moet jy van die geleentheid gebruik maak. Want daar is dalk nie weer 'n geleentheid vir jou om reg te maak nie. En dan is jy gedoem vir die hel. En hy sê ook, to fail to repent from your sin can cost your place in heaven for eternity. Dit het my selfs 'n bietjie geruk, en met groot besef het ek besef, dat ek wat 'n gesalfde van die Here is, kan nie 'n greintjie sonde in my lewe toelaat nie, veral nie een van die 35 nie. My hart is seer om te sien hoe min mense weet van die 35 sondes, waarvan die Sabbat een is, waarvan hulle allemaal salig bewus is. En Satan vra regte aan die troonkamer, waarvoor hulle glad nie bewus is nie. En dan wonder allemaal hoekom president Ramaphosa die drankwet ingestel het teen drankverkope. Dis nie net 'n ewel in families en geweld, soos allemaal sê nie. Maar het hits die onheiliging van die Sabbat aan. En God haat dit. Hy is in beheer, niks gebeur sonder sy perfekte wil nie. Hy staan het toe, want hy haat sonde. Ek wens so die kerk wil wakker skrik en geskit word en mense teen die goed waarsku, maar tog luister niemand nie. Bitter min gesalfde spreek teen sondes, sondebelydenis en repentance. Maar vir die res is sonde net oké. Okay. Die genade leerstelling is mos nou aanvaarbaar. Al wat gaan werk in hierdie land, as ons 'n swaard saai met die woord alleen,
met ander woorde bid en bid. Nee, nie net bid nie, die woord gebruik om te bid, dis wanneer jy die saad swaai. Ter afsluiting, as jy antwoorde soek, sal jy dit alles in die heilige woord van God kry. Vat tyd en gaan soek dit. Die woord sê, soek en jy sal vind, vra vir jou sal gegee word. In Deuteronomium 30 vers 11 tot 15 sê die Here self, dat die woord nie ver is nie, dis nabij. Dis nie in die hemel nie, dis nie onder die see nie. Dis in jou mond, dis in jou hande. Jy het 'n keuse tussen lewe en dood. Die woord van God is jou enigste kompas. Jeremia 17 vers 5 sê, daar is 'n vloek op elkeen wat nie doen wat doen wat mense sê. Met ander woorde, die genade leerstelling. Maar nie wat God self deur sy gees en sy woord sê nie. Dis die enige verdere inligting soek. Rondom die 35 sondes en bevrydinge daar, is jy welkom om vir Kurt Jordaan te kontak. Die ou op wie se groep hierdie ding is. Want ek die Here het hom opgeroep as 'n gesalfde om hierdie, hy het hierdie vir my geleer. En ek is nie eendag spyt dat hy hierdie goed vir my geleer. Dis hard, maar dit red vir jou. En vandat ek opgehoud om die Sabbat ontheilig, het ek geweldig baie seën gekry. En dit is vir my eer en voorreg om eendag 'n week vir die Here af te sonder soos wat hy wil hê. As ek het kon doen, kan jy ook. Dis nie te laat nie. Geseënde dag. Shalom.